Het jy geweet die korrekte Afrikaans vir 'n ginekoloog is 'n roofkyker? Sorry. Ek kan nie nou oor jou vroue probleme praat nie. Ek is besig met my navorsing. Oor wat nogal? Mauritius. Jy gaan daar oornag. Al wat jy gaan sien is die binnekant van 'n hotelkamer. En soos ek jou ken, gaan jy nie eens veel daarvan sien nie. Eerder meer die plafon. Dis jaloesie wat jou so bitchy maak. As ek eendag oor see gaan, wil ek dit ordentlik doen. Engeland, Spanje, Italië, Japan, iewers regtig oor see, nie so 'n wannabe soos Mauritius nie. Mauritius is oor see. Robben Eiland ook. Ekskuus. Paulina was saam met haar women's movement daar vir 'n day trip. Sy was waarskynlik langer op Robben Eiland as wat jy op Mauritius gaan wees. Hoe kan jy Mauritius met Robben Eiland vergelyk? Albei is eilande. Mauritius is 'n internasionale bestemming met 'n internasionale lughawe. Dit het amper 100 luukse hotelle, restaurante, boutiques en amazing water sports. En 'n miniature boat factory. Is daar 'n tronk? Ja, daar seker 'n tronk. Eiland met 'n tronk op. Wat laat dit jou aan dink? Robben Eiland. Alcatraz is ook 'n eiland wat 'n tronk op het. Waar's dit? San Francisco. Dis in Amerika, dis 'n tropperste oor see. Ek kan sien wat jy besig is om te doen. Wat? Alles wat iets vir my beteken, kraak jy af. Niks wat ek doen is ooit goed genoeg nie. Ag, grabbies ou sis. Ek's baie trots op jou. Ek vertel vir almal dat jy by Banana Airways werk. Regtig? Want jy kon nie inkom by 'n behoorlike lugdiens nie. Ek dink ek kry braaivleisie van julle kant af. Ag, is net 'n stukkie wors. Ek maak boereworsrolls vir lunch. Eintlik vir Hester, is haar favourite. Die smaak van Afrika voor sy oor see gaan. Dis my droom om eendag Australië toe te gaan en deel te wees van die beroemde Sydney Gay Parade. Ag nee man, dis net 'n klomp onbeskofte toffies wat half kaal en make-up en 'n vrou onderklere in die straat afmarseer en gil. Kyk na my, ek's gay. Ek weet. Is dit nie fabulous nie? Môre is vir ons Hester 'n baie groot dag. Ek weet ek moet vanaand haar roots doen, want op 'n internasionale vlug mag daar geen sprake wees dat sy nie 100% blond is nie. Ek is so trots op haar. Wat van nou 'n bietjie wyn? Ek moet nee sê. Hoe kan ek kreatief hare doen as ek getrek is? Ag man, net een glasie van 'n ou flou wyntjie gaan jou nie getrek maak nie. Toe vat. Is ongesond vir my om so alleen te drink. Albertus is heeltemal gekant teen my oorseese planne. Hy sê ons moet eerder Texas toe gaan. Daar dra almal cowboy klere en dit sal doodnatuurlik wees as ons ook dan so aantrek. Lyk my hy het 'n ding oor cowboy klere. Eintlik oor cowboys. Dis vandat ons daai Brokeback Mountain fliek gesien het. My favourite fliek was nog altyd Titanic. As Albertus by die huis aankom in die aand, gaan hy "Trompie, ek's tuis," maar as hy sê "Howdy partner," dan weet ek vanaand speel ek weer 'n hoofrol in 'n age-restricted western. Ja, toe ek en Maarten nog getroud was, was dit soos klokslags elke Saterdagoggend showtime. Dis boring, waar is die spontaniteit? Ja, good riddance to bad rubbish. Hy was geen lover nie, eerder woeps wap soos 'n microwave. Nog so ou lekker op die wyn. Nee. Ek moet terug aan werk toe. Ek's op dun ys na verlede keer, sê Gert. Hy sê hè by Gert se maatskappyreëls is baie duidelik oor headdressers wat gesy by die werk kom. Ja, by my werk is hulle net so streng. Jy moet nugter wees as 'n vereiste. Hy sê dit is die verskil tussen 'n professionele hairdresser en 'n amateuragtige bolla klitser. Ag, jy moet tog een of ander tyd my bolla se roots weer doen. Hierdie meisiekinders maak my grys voor my tyd. Jy sê dit maar net, hierdie plek sou baie boring gewees het sonder hulle. Ja, moet dit net nie vir hulle noem nie. Ek moet waai. Daai drama queen van 'n Gert kan vreeslike tantrums gooi as 'n mens laat is. Wag. Worsbroodjie, hè? Ek dink jy vra nooit. Bye. Nee, Hester, ek het nie 'n clue wat se taal hulle daar praat nie. Frans en Kriol. Seker dan 'n bietjie Engels ook. In die hotelle, ja. Soos jy dink, ja. Anders sal dit dan baie mislik wees om daar vakansie te hou. Stel jou voor, jy bestel gebraaide vis en chips en jy kry 'n pompom met 'n spark plug in. Mauritius se hoofuitvoerproduk is suiker en hulle kry 'n groot inkomste van toerisme. Ek het baie laat ontwikkel. Ja, ons weet, eet jou worsie toe. Wurg jy eers aan jou broodjie. Hey, hey, hey. Wil julle nou die kos onsmaaklik maak? Ja, maar sy is verskriklik vermakerig, Antie. En sy is so jaloers, sy kan vrek. Kan nie een van julle toelaat dat die son net 'n bietjie oor die ander een se agterend skyn nie. As die son oor haar agterend skyn, is Johannesburg in die skaar weer. Sy het matriek gedop. Ons weet, die hele Bloemfontein weet. Hoekom dink jy het ek Johannesburg toe getrek? Kalmeer julle nou, albei van julle. Julle ontstel my honde. Weet Antie wat sê sy vir Trompie? Sy sê ek is die eersgeborene en sy is die foutlose upgrade. Ag, dis rubbish en jy weet dit. En sy sê sy wens my vliegtuig kry 'n papwiel en my eerste internasionale vlug word gekanselleer. Trompie is ook soos 'n uitsaaistasie. Hy kan ook niks vir homself hou nie. Ons almal weet dit, maar sy hart is op die regte plek. As jy wil doodseker maak dat hy 'n storie oordra, dan sê jy net vir hom: Ek herhaal nie graag 'n kinderstorie nie. Luister baie mooi. Is vir my? Wie's dit? Verkeerde nommer eet. Antie. 'n SMS is privaat, los dit. Te laat, Antie, nou moet ons weet. Uit daarmee. Dit is net 'n stupid boodskap van 'n ou vriend van my, okay? Wie? Wat is sy naam? Hannes. Hannes Koetser. Die elektrician wat getroud is. Ja, maar hy en sy vrou is weer uitmekaar uit. Ek weet er nie met Hannes so goed nie. Lees die boodskap. Ek wil nie. Lees, Antie. Weet jy, ek verkies dit eintlik dat julle met mekaar beklei, eerder as om soos twee woeste wolwe teen my op te gang. Lees. Ag, okay. Het berou, weg van vrou, like jou kwaai, ek wil jou sien. Oeps, daar delete ek dit per ongeluk. Is ook maar beter. Ek moet niks met die ou hank uit te waai nie. Nou dink Antie ons twee is onder 'n flop en kalkoen uitgebroei. Sis, jy beter 'n oogie hou as ek oor see gaan. Ek vertrou daai ou niks nie. Sy oë sit heeltemal te naby aan mekaar vir my smaak. En SMS my as dinge nie vir jou reg lyk nie. My selfoon is op international roaming. Is dit afshow bas? Groen goggetjie, Ligmatras? liewe slet. Hey, shut up nou. Antie ook. Net so 'n paar minute vir die daai om te vat. En dan sjampoe ons weer alles uit. Niemand sal ooit vermoed wat die regte kleur van jou hare is nie tensy vir hulle jou onderarmhare wys. Nee, dis geskeer. Wat van 'n Dit ook. Dis nog 'n plek wat ek graag oor see wil besoek. Waar? Brasil. Oh. Hulle sê mens moet soontoe gaan as dit die Rio Carnival is. Dis 'n party wat 'n hele week lank aanhou. Nee, wat? Vir enige normale vrou is die kompetisie net te erg. Met al daai perfect lywe. Jy moet omtrent kagat op jou hande loop om jou ou se aandag te hou. Hulle is daar so body conscious. Hulle het openlig gyms op die strand sodat jy dieselfde tyd kan gym en tan. Albertus sê as ons ooit soontoe gaan, kan hy my nie sonder 'n blinddoek op die strand toelaat nie. Ag, maar dis mos nie vakansie nie. Mens is mos juist daar om nuwe dinge te sien. Presies, en om nuwe smake te proe. Albertus sê as ek hom na vroeg graf toe wil stuur, moet ek dit net waag om voor sy oë aan 'n Brazilian te proe. Dis ongesond om so verskriklik jaloers te wees. Het jy geweet dis onwettig om gay te wees in Dubai? In Zimbabwe ook. In Zimbabwe is dit onwettig om wit te wees. In Swaziland kan jy in die tronk beland as jy die koning nie aanspreek op sy volle amptelike naam nie. In Cuba kan jy vir 'n vuur peloton beland as jy iets leliks sê van Fidel. In Maleisië word jy met klippe gegooi as jy 'n affair het met 'n getroude man. Rassie Putter, Albertus se ex, hy was in Dubai vir 'n window dressing conference. En daar gaan loop hy op die strand met sy G-string. Die Arabiere was so kwaad, hulle het sy visum gekanselleer en hom belet om ooit weer sy voete in die land te sit. Mens moet baie versigtig wees as jy oor see reis. Enige vreemde plek. Mens kan nie sommer in 'n sportbar in Pretoria inloop en sê die Blou Bulle is bang vir kontak rugby en dat hulle eerder sokker moet speel nie. Wie het dit gedoen? Andries, Albertus se ouer broer. Hulle gaan Woensdag sy gips afval. Oh, sjoe. Oh, kom, kom, kom. Haal uit my hare. Ek moet in die bed klim. Die bussie kom my al 4:30 môreoggend oplaai. Ooh, dis in die middel van die nag. Is jy nie bang jy verslaap nie? Nee, ek het twee wekkers gestel en my selfoon. Maar ek is so opgewonde, ek weet nie of ek 'n oog gaan toemaak nie. Miskien moet ek vir jou 'n halwe slaappilletjie gee. Foon wat so vroeg in die oggend lui is nooit goeie nuus. Hallo? Ja, wat? Wat? Jy het wat vergeet? Hester, hou asseblief op met huil. Ek kan nie 'n woord hoor wat jy sê. Trompie het wat vir jou gegee? En toe? Hel. Wag, het ek gaan kyk. Waar in jou kamer? Ja, hou aan. Ja, jou paspoort is hier. Ek het dit hier in my hand. Hoe laat vertrek julle vlug? Oor 40 minute. As ek nou my kar spring en jaag, sal ek dit daar kan maak. Hester, hou asseblief op met huil. Ek is nou daar. Waar? By hek 14. OK, sien jou nou. Bye. Wat gaan aan? Hester het haar paspoort by die huis vergeet. Dan kan sy nie oor see gaan. En dis presies wat jy wil hê. Nie regtig nie. Ek sal iets moet aantrek en my kar spring en lughawe toe jaag. Sy wag by hek 14, ek sal dit daar kan maak. Hulle vlug vertrek oor 40 minute. Dis rush hour, Antie sal dit nooit maak nie. Ja, ek kan ten minste probeer. Wag, ek het 'n idee. Wat? Spyker. Jou arme suster is in 'n toestand en dis al waaraan jy kan dink. Hallo, is dit daai seksie spietkop? Esther Bester Pampoen. Ja, die een met die groot. O, jy's stout. Is jy in jou patrolliemotor? Waar? O, dis naby. Ag, hoorie Spyker, kan jy asseblief my groot guns doen? Esther, waar is die paspoort? Want ek kan sweer ek het dit hier neergesit. Esther, jy's moeswillig. Waar is Esther se paspoort? Dis alles uitgesort. Hester sal haar paspoort binne 15 minute by hek 14 in haar hande hê. Antie sal dit nooit deur die verkeer gemaak het nie. Spyker het dit vir haar gevat. Spyker wie? Spyker Spies, hy's 'n spietkop. Wat jy van waar af ken? Hy's in my ballroom klas, dans soos 'n stok, man. Sy patrolliemotor jaag hy soos Fernando Alfonso. Hallo Esther, jou paspoort is op pad. Ja, 'n speedkop jaag soos ons praat met skreeuende sirenes lughawe toe. Hy sê jou by hek 14 kry. Ja, relax nou en geniet jou vlug. Ah, ek vir jou ook. Bye. Shame, die kind huil sommer weer van voor af, die keer van verligting. Hester huil vreeslik maklik. Wie partykeer verbaas jy my? Koffie? Ek het jou onderskat. Thanks. Baie mense onderskat my, dis omdat ek so laat ontwikkel het. Ek praat van jou verhouding met jou suster. Ek wil nie regtig hê sy moet haar vlug verpas nie. Ek weet. Dis haar groot droom om internasionaal te vlieg en ek gun dit vir haar. Maar ek sal nie omgee as sy nog so ewe afsjouerig met haar swaaiende groot heupe in die aal tussen die passasiers loop, trip oor 'n handsak en plat op haar boude beland met haar kepsie oor haar gesig nie. Is alles oukei hier? Hoekom sal dit nie wees? Presse sê vir my die polisie was hier vanoggend en alles. En alles wat? Esther het glo in haar nagklere met 'n polisieman wat in sy kar gesit het gestry en toe gee sy hom 'n bribe en toe 'n soen en toe squeeze sy haar op die bout en toe jaag hy weg met skreeuende sirenes. Presse glo daar's drugs betrokke. Sê jy vir Precious sy moet ophou stories aandra of ek vertel vir jou en Albertus dat ek haar en die posman in julle jacuzzi gevang het. Ek sal haar sê. Ek wil bietjie jou tofkop skrob. Wat se slaappille gee jy vir Hester? Was net 'n halwe een om haar te laat relax. Ja, en toe relax sy so dat sy verslaap het vanoggend en in haar haas haar paspoort hier by die huis vergeet het. Wel, hulle gaan haar nie op daai vlug toelaat sonder dit nie. Ja, Spyker die speedkop moes met skreeuende sirenes lughawe toe jaag om dit vir haar te gee. Hulle het dit net betyds by haar gekry. Ek is bly om dit te hoor. Ons moet eerder vir Esther bedank. Sy is die een wat die Spyker gereël het. Hy's in een van haar dancing classes. Albertus sê vir my in Mauritius is nou cyclone season. En wat's dit? Dis gewoonlik hierdie tyd van die jaar, maar nie altyd nie, wat 'n sikloon of twee die eiland tref. Oh, ek weet niks daarvan nie. Hulle hou dit baie stil. Is baie sleg vir toerisme. Jy weet, ek was doodgelukkig tot jy my dit vertel het. Kon jy nie eerder stil gebly het nie? Nou gaan ek my vrek worry. Dit is net baie keer, dis hoekom die hotelle daar baie minder charge hierdie tyd van die jaar as gewoonlik. Ek sal die weerbureau moet bel om te hoor hoe die weer daar is. My senuwees gaan dit nie hou nie. Sy oornag net daar, hulle vlieg weer môre terug. Banana Airways gaan twee keer 'n week soontoe vlieg. Nou gaan ek twee keer 'n week worry. Wie's nou die drama queen? Hulle sal nie soontoe vlieg as daar sikloon is nie. Die lughawens bel mekaar gereeld om te sê hoe lyk die weer. O. Nou maar shut up dan maar liewer daaroor. Wel, dan waai ek maar weer. Ek sien jy's besig. Jy het vir Precious en die posman waar betrap? Ek het niks gesê nie. In ons jacuzzi besig om wat te doen? Ek het gedreig om jou te vertel. Moet nou nie te kere gaan asof ek jou vertel het nie. Ja, maar nou weet ek daarvan. Onmoontlik, want niemand het jou vertel nie. Vergeet daarvan. O, okay. Wat gaan aan? Albertus en Precious gil op mekaar. Dit klink asof hulle stry oor een of ander posman. Ah, hulle hou van drama in daai huis. Kom weg by die venster. Ek het die weerbureau in Mauritius gebel. Hulle sê die weer is pragtig daar, niks wind nie. Gaan Auntie nou elke keer die weerbureau skakel wanneer sy soontoe gaan? Natuurlik nie, net in cyclone season. En as Auntie so uitgevat is, Wat bedoel jy, mag ek dan nou nie ordentlik aantrek nie? Sal jy nou verkies dat ek die hele tyd in my uniform is? Gaan Auntie uit. Ek het shopping om te doen. Auntie lyk heeltemal te sexy vir shopping. Dis my afnag. Ek mag dalk daarna besluit ek's lus vir 'n fliek en dan is ek aangetrek daarvoor. Watter fliek kan ek saamgaan? Dit het ongelukkig 'n geweldige ouderdomsbeperking. 2 to 42. Sorry. Sjoe. Ek het nie geweet mens kry sulke ouderdomsbeperkings nie. Nou weet jy. Bly by die huis, kyk TV, lees 'n boek, bestel vir jou takeaway pizza. Ek ruik 'n rot. Hoe lyk dit my jy's besig om gewig op te tel? Wat? Waar? Oral, jy's besig om baie dik te word. Nee, dit kan nie wees nie. Ja, gaan kyk in die spieël, gaan weeg jouself en dan kom sê jy vir my ek lieg. Is dit nou die tyd om huis toe te kom? Dit was 'n baie lang fliek. Auntie se selfoon was af. Maar dit is net goeie maniere om dit af te sit. Hulle vra jou om dit te doen voor die main feature begin. Trompie sê, daar is geen fliek met so ouderdomsbeperking nie. Hy lieg vir jou. Wat was die fliek se naam as ek mag vra? Jy mag nie vra nie. Sal julle my asseblief verskoon? Ek wil gaan stop. Nie so haastig nie. Wat is dit met al die vrae? Ek het mos vir jou 'n SMS gestuur. Los my uit. 1 uur vanoggend. Moenie worry, slaap oor by vriendin. Wat is haar naam? Wat is dit met al die vrae? Get a life en los my uit. Auntie sou dit nooit gedoen het as Hester hier was nie. That's no lie. Daai een laat mens wegkom met niks. Auntie was saam met Hannes Koetser, nê? Nou as jy dit weet, hoekom vra jy? Die vraag is eerder hoekom so skelm wees daaroor? Wat jy behoort te weet, om die kat in die donker te knyp is 1000 keer meer exciting. En op my ouderdom moet jy elke kans gryp wat verbykom. Julle is mos nou mooi groot. Deal with it. Julle kan die punch vat. O. En as een van julle twee een woord hiervan sê vir Hester, sal die hel los wees in hierdie huis. Soos ek is, soos alles, ja alles, alles of niks. Ek's perfek soos ek is, dis alles, ja alles, alles of niks. Ek moet vir my 'n ordentlike boyfriend kry. Ook nie te ordentlik nie, dis baie boring. Jy weet wat ek bedoel. Een wat nie net in my lyf belangstel nie. Nou maar raak dik. Kry vir jou brille, trek 'n streepsak aan. Is jy nou heeltemal simpel? Hou dan op kla. Sê dan net dankie dat jy so gorgeous is en kry vir jou skatryk man. As julle tweeetjies lus het, ek het vir ons tee en warm scones met strawberry jam en room op die patio. Probeer Antie ons nou omkoop om niks vir Hester te sê nie. Ek hoop dit werk, want ek is nie weer lus om uitgeskel te word nie. Dit werk vir my. I know nothing. En met jou, juffrou? Ja, okay. Ek sal ook niks sê nie. Dum, dum, dum. Banana Airways from Mauritius has landed. Hallo, jet setter. Oh, dit was absoluut amazing. Ek wil nooit weer local vlieg nie. Dis 'n hele ander wêreld daar buite. En jy sal nie glo ongelooflik die duty free shopping op die lughawens is nie. Ek het omtrent my hele salaris geblaas. Is dat dit nie kan volhou nie? Jy gaan twee keer 'n week oor see vlieg. Ek weet, dis net die eerste keer. O, hierdie is vir Antie. Dis vir jou, Trompie, dis vir jou. Dankie. En Hester, dis vir jou, sus. Dis om dankie te sê dat jy my paspoort betyds vir my uitgekry het. En ek sal seker nooit eers weet hoe jy dit reg gekry het nie. Ag, dit was eintlik baie maklik. Jy het Saterdag aand 'n date saam met Spyker Spies. Wie? Die speedkop. Ja, julle gaan by die Blou Konsertina Dansklub in Brakpan dans. Antie, Moes jy vir my kyk nie, ek het niks daarmee te doen gehad nie. Precious sê vir my hier buite, Antie is gisterand opgetoffie uit het dit vanoggend deur die blare eers by die huis gekom. Sal julle my asseblief verskoon? Ek wil iemand gaan versuip in die jacuzzi.